Ek wil hê jy moet dalk die goed neerskryf nou wat jou lewe 'n bekommernis is. Al die goed wat jou 2 in die oggend laat wakker lê. Gaan skryf dit neer. Gaan skryf dit neer, gaan sit dit in 'n koevert, plak dit toe en maak dit oor 'n jaar oop. En ek wil hê jy moet kyk en jy gaan vir my 'n boodskap moet stuur oor 'n jaar, sal jy dit doen. Jy moet nou dit doen, okay. Meeste van dit waaroor ons bekommerd is, gaan in elk geval nooit gebeur nie. Meeste van die goed waar jy 'n jaar terug bekommerd was, het in elk geval nie gebeur. Daar het 'n klomp ander goed gebeur. Ek dink jy kan saamstem daarmee. Maar die meeste van die goed waar ek en jy ons so siek worry, gebeur in elk geval nooit nie. Tweede ding.